het al 'n ver pad geloop. Tot hier in my goue jare. My lewensverhaal het heel wat hoofstukke en paragrawe. Veelvoudige sinne en honderde woorde. Die ink het behoorlik gevloei. So ook die bloed en die sweet en die onvermydelike trane. Maar gelukkig was daar ook baie gelag. Bekers tot oorlopends toe vol. Sonsondergange op die strand. En kosbare geliefdes rondom en naby my. Verlies was daar ook. En afdraaipaadjies. Plek was ek ook verward en soms selfs verlore. Maar u het my keer op keer oral weer kom haal. En nou is ek hier. Al het ek al 'n paar littekens, is ek oneindig dankbaar. En kom ek oor en oor terug na hierdie plek om herinner te word. Die lewe is genade. Ek het al 'n ver pad geloop, maar nou is ek bly ek is hier. Ek was nog altyd 'n dromer. Sterre in die oë, kop in die wolke. Toe ek jonk was, wou ek die wêreld verander, alles red en almal help. Maar ek moet eerlik wees. Die lewe het my 'n bietjie getemper. 'n Paar houe moes ek vat. Ja, daar was suksesse, maar daar was ook mislukkings. Ek was altyd die een wat moes gee en moet sterk wees. En toe het ek leer om te ontvang en hulp te aanvaar toe ek dit nodig het. My drome moes ek tem soos wilde perde, saal op die rug en stang in die bek. Maar moenie my verkeerd verstaan nie. Hulle hardloop nog. Ek droom nog. Ek is nog hier, in hierdie plek met hierdie mense, waar ek kan gee en ontvang soos wat die gety in en uitvloei. En dis goed. Ons droom saam. Ons kan saam vrygewig wees en help waar ons kan en tog die wêreld verander. Net 'n bietjie. Ek leef nie meer net in my drome nie. Ek is hier. Mense dink ek's 'n versamelaar. En ek is. Ek versamel plante, wyn, skoene. Ek het briefies en verjaarsdagkaartjies van my kinderdae. Ek gooi goeders moeilik weg, maar gelukkig pak ek maklik weer goeders reg. My goed is netjies, in rye en in stapels, in bokse en in kaste. Maar wat mense miskien nie besef nie, is dat ek eintlik ervarings versamel. Ervarings soms alleen, maar veral met hulle, die mense. Want elkeen het iets wat mooi is. Elke foto, elke stukkie juweliersware, elke tattoo vertel 'n storie van wonderskone plekke en van wonderlike mense. Vroeger het ek ervarings gejaag, beplan, gespaar, gereis na die hoogste bergpiek, na die oudste kathedraal en die beste shows. Maar toe het ek gesien, alles is te vinnig. Dit gaan te vinnig verby. Daar is mooi in elke dag, wonderwerke in die klein dinge. Ek moes leer om in die nou te wees. Hierdie plek het my geleer net in die nou wees. Asemhaal, net wees. Nou reis ek stadiger en ek neem alles in, want ek is hier. Ek was nog altyd super bewus van kruisings. Interseksies, daai plekke waar mens moet besluit, links of regs, vorentoe of terug. Sliding doors, jy weet. Soms gebeur wonderlike dinge in kruisings. Ek let meer op na my omgewing, die bakens, die padtekens. Besluite doen dit aan 'n mens. Ek leer ken kleurvolle mense en ontdek dinge diep in my binneste. Ander kere is daar botsings en kruisings. Karakters wat mekaar rakelings tref en nou en dan selfs 'n bietjie padwoede. En op 'n dag moes ek erken, ek raak heeltemal te angstig hieroor. Ek wil die hele tyd die uitkoms van besluite weeg, nog voordat dit eers gebeur het. Eintlik wil ek dit bepaal. En dit is nie vir my beskore nie. Ek is 'n mens, nie God nie. Ek kan die voordele en die nadele opweeg, my waardes gestalte gee en dan met oorgawe 'n rigting kies. En steeds nie die uitkoms ken nie. En dis oukei. Die toekoms behoort aan my. Maar meer nog so, die hede. Die hier en nou. Ek haal asem. Ek het die aarde onder my en die lug bo my. Ek is hier.